Chommy is ook daar wees. Hij moet ik mis komen, Chommy. Al moet ik een plan maken om die venster op te klimmen. Oké, zien later. Bye. Bem, como jij die goed sport? Ik zie mezelf wanneer ik zit op TV. Ik was maar. En dan elke keer word je hetzelfde dan praat. Maxine, jy sit hier lekker op je phone met je mama's kort goed school maak. Kom hier, jou ma. Die stem is voor mij niet, is mijn pani. Luister hier zo. Die is mijn huis, hij is onder mijn dak. Ik zeg voor jou wat moet je doen en wat moet je niet doen. Die is ook mijn maas, zo ik doe wat ik wil. Wat? Wil je voor mij zeggen, kan ik voor jou zeggen. Ja? Terwijl jij onder mijn dak blijft en op mijn banken ligt, mijn wifi gebruikt en mijn huis kost eet. Brek, hoe kan je zo praten met mijn dochter? Ashanti. Elke keer als ik wil van haar manieren leren, dan kom je dood vanaf en dan wil je van mij komen zeggen, ik moet stil blijven of ik moet niet zo met haar praten. Ik kan mis met haar praten, dus ik voel me naar te praten. Nee. Ik is dan niet eens baas. Nee. Haar pa praat eens zo met haar. Papa, waar is papa elke dag? Papa is hier, ik is hier om te kijken of ik moet zorgen dat ze veilig is. Maar dat is niet nodig. Het is niet nodig om dit in haar gezicht te gooien nie. So jy tel maar wat jy doen. Vertel ik wat ik doe niet, maar wil je niet één dag besluit, oké, vandaag wil ik met mijn kind praten. Van zij is het probleem. So sy is nou die probleem. Ja, dat is het probleem. Jij is die ma, je staat met een vadoek in je hand en een glas in de hand. Jij moet schoonmaken, elke dag, elke ochtend, elke middag, elke aan. Je moet koos maken. Zij doen absoluut niks nie. Jy is te hard op haar. Jy's hopeloos te hard op haar. Die kind kan niks doen nie. Niks. Dan skree jy. Ik schreef niet, dat is hoe ik praat. Dat is hoe ik praat. Wie zal van haar manieren leren als die jij is? En jij wil niet. Hij is bang voor jou, hij is bang voor jou kind. Ek is nou bang vir my kind. Ashanti, ik is nog mooi moe voor die En bezigheid. is nou my kind. Is nou my kind. Ik verstaan, Ashanti. Ik doe gewoon moet doen, hè, die kind. En, doe trouwens. En Nou is hij mijn kind, maar... Luister gewoon. Maar? Nee, dat is je maar. nou kom sê Maar, haar. hoekom wil jij... Oké, hoekom moet zij ons kind wees? Als ik niet kan... Ons kind sê wat moet ze doen en wat moet ze niet doen nie. Dat is misschien onze kind niet. En als je anders mij vertelt van... Haar pa die dit gedoen nie, haar pa die dit gedoen nie. Dat is misschien mijn kind niet. Dat is niet mijn kind nie, man. Ashanti, ik is moe voor die bezigheid. Oké, ik moet kleren koop, ik moet kost koop. Ik moet alles doen. Ik moet alle goede dingen doen wat een pa moet doen. Maar als ik wel zoals een pa is, praat zoals een pa, dan kan ik je. Maak je me stil. Ashanti. So dis hoe jy voel. So dis hoe jy voel. Ja, dat is hoe ik voel. Dat is hoe ik voel, Ashanti. Als ons wil die huwelijk laat werken, dan moet ons elkaar luisteren. Elke keer als ik hem krijg, is het Maxine op haar phone. En ik zeg van Maxine, doen voor mij dit. Of doen voor mij dit. Dan ik hoor van, je is niet mijn pa niet, je gaat niet voor mij zeggen niet. Mijn pa zei niet en zo mij niet. Maar jy is nie 'n pa nie. Jy is nie 'n pa nie. Weet je wat? Ik wil je pa wees nie. Ik is moe voor die bezigheid, zeg. Ik wil je pa wees, je gaat voor haar niks dit doen niet. Want jij zegt maar, ik is je pa niet. En haar pa, laat haar pa voor haar doen wat jij voelt, ze het nodig. Jy sal vir haar koop en jy sal alles vir haar doen al is jy nie haar pa nie, want jy het besluit jy wil met my wees. En al is haar pa 'n slegte pa, bly dit haar pa. Maar jy is mos nou my man. So dit is hoe dit is. Ek sal daar wees om haar te dissiplineer, nie jy nie. Jy moet net seker maak sy het alles wat sy nodig het. Oké. En mijn pa alles kopen. Alles wat ze nodig heeft. Ik zal dat doen. Dat is mijn reden om mee te trouwen. Die eerste plek. Maar het is fijn. Ik ga niks meer zeggen. Mama, kan mijn man niet voor mij maar een andere phone kopen? Die phone is te starig. Mijn hele Chommy zit iPhone, het is net ik. Is jy nou ernstig? Jy kan sien my huwelik is op die rotse deur jou maniere. Jy kom staan en praat met my oor 'n nuwe foune. En ek weertjie. Breed weer dan, mama. O, breed, nou weer breed. Breed weer, maar nou is breed nog goed genoeg. Ik zei niet zo, ik moet jullie starige phone alleen. Nee, moenie vir my sê van jou stadige fout nie. Ek moet nou worry oor my huwelik. Breed is nou baie kwaad vir my. Kan en nie, ek, nee, moenie eens praat nie. Moenie eens praat nie. Ek moet nog gaan na Breed toe. Jy moet asseblief hou op met jou onnodige demands. Jy wil nou 'n nuwe foon hê. Mama kan niet wel zo zijn. Ik ben alleen met de starige phone.
Ja, jy verdien Nee, dit. meneer. Van die manier nie. En jy is die rede hoekom Brad nou kwaad is vir my. Ek moet nou my huwelik gaan red. Because of jou. Because of jou maniere. Elke keer moet ek ophom vir jou, maar jy is verkeerd. Jy is verkeerd. Jy moet vir Brad respek. Van hy is die een wat 'n dak oor ons kop hou. Dit besef jy nie, né? Jy besef dit. Is jy? Dis jy. Dis is my ma se huis As dit. my pa se huis. Nou? Wat soek jy hier? Ek kom kuier met pa. En hoekom is die deur gesluit? As dis my kamer. My goed was daar binnekant. Hoor hoe mooi sê ek hoe goed was daar binne. Hulle is weer daar binne. Waar is my pa gaan hiervan hoor? Wat? Is Brad jou pa? Wat kom ek hier? Jy hoort hierdie? Elke dag moet ek hoor van hoe 'n pa dinge doen. Hoe ek dinge doen en hoe 'n pa dinge doen. Hoekom bly jy nie by jou pa as 'n pa so beter is nie? Nee, ek praat nog. Die as nou ons huis, is weer jealous huisie. Luister hier Nana. Jy gaan nie van my kom sê nie. Die is my pa se huis deur ek gaan hier kom bly. Nee. Ek sal enigste keer in hierdie huis. Ek is jammer. Okay, ek moes nie aan mekaar pa opbring nie. Jy doen so baie vir ons en ek is lief en ek wil hê die goed moet tussen ons kom nie. Mami! Wat is dit nou? Wat is dit nou weer? Mens sien wat roep jy so? Wat Ek bly sy nou hier. Hallo. Eppie, wanneer jy gekom my kind? Vandag. Ja, ek bly jou te sien. Kom jy alleen? Ja. Dis my kind, weet jy. Sak is swaar jy gedra. Ek het die sak alleen gedra. Wat kan sy my kind? Wat is hoe kan sy vat nie? Ek verstaan nie wat gaan aan nie. Het jy kom bly? Ek het kom bly ja. Maar Brad, jy het vir my niks gesê nie. Maak dit sak. Ja, dit maak saak. Ek is jou vrou. Ek het nie geweet nie. Ek hoor ook nou eers. Maar vir my is die probleem nie. Sy kan nie kom bly. Sy het nie groot geword in die huis in. Nee, dit is te sudden. Dis te sudden vir my. Dis te veel om vir my. Dis te veel vir my nou om te hê. Okay, so as 'n probleem as my kan nie bly nie. Is 'n probleem. Ons dis te veel. Ek kan nie nou dit Ek het jou gesê as te veel toe sê ek kom intrek hier saam met ons. Het ek een keer gesê sy kan nie kom bly. Ons moes die goed bespreek het voor die tyd. Dit is nou te veel op my. Ek kan dit nou nie hanteer nie. Maar okay, weet jy wat jy sê? Hoor wat jy sê. So as by my kind kom dan word dit bespreek word. Maar die dag toe ons sê ons gaan saam bly, toe kom jy net met jou kind. Jy het gesê ons bespreek is kan my kind kom bly. Nee, jy het nie. Jy het dit gebring. En ek sê is fyn. Dis jou kind, ek is lief vir jou, soos jy kan kom. Kan jy nie dieselfde sê nie? Jy is lief vir my. O. Nee, ek kan nie. Kom sê. Moenie vir my druk. O, jy druk my nog. Kom sê. James man, asseblief met my nie drukkie. Hey, kan jy sien wanneer hy kan by ons bly? Moet ons aan ons stry. Kyk, hier stry ons nog weer. Jy maak dit so laat ons stry. Sê. Moet nog lang stories maak. Hey, wat's okay? Wow, jy kom storie mee in. Wat se inkomstorm? Ons is hier om vir jou te kom sê jy kom by jou kom bly. Ek die probleem nie. Ja, Sy is my kind, sy mag hier kom bly. van ons kan nie wel nog 'n mond voer. Jy weet mos jou kind is oor 18. Hy by nie die CPS nie. So, hy kom bly by jou. Wat pas die PS? Wat pas geld nou? Has die inkomste om nog 'n mond te voer? Man, jy werk hier, jy kan nie werk hier. Wat tipe man is kom jy? bly. Wat 'n tipe vrou is jy? Hoe vra jy my man? Wat Jou man kan nie eens jou kind kos gee nie. Like, jy kan net so gemond As voer. Jy ek kan kan nie jy. eens bekostig. kan jy? Kan jy? Sy hoef nie. Ek Ja, werk vaak. maar dankie, ek wil reeds dat Jy dink my jy is Jy kwaad. is trots op Jy ons is my jy is kwaad. En dis hoekom die support so min is van die nog 'n ander man se kind. 'n Ander man se kind kos gee. Kyk jy miskat, wat jy moet doen, moenie nog op en af of wat nie. Gaan net hof toe en klam aan. Hoe kan jy my aankla? vir wat? Kyk hier. Sy is oor 18. Ons gaan Maar sy moet nog, dis gaan support mos word. Jy is nodig as jy bly by my. Nou, maar jy moet steeds support. Maar jy Wat? Van toe gaan die support. Hoor hier. So jy moet geld stuur vir julle. Kyk hier. Dan bly sy by my bly. Ons gaan nie nog verder aangaan nie. As jy wil 'n slaap gemaak wil wees nie, dan bly jy by jou pa.
En nog een ding is, die support, hij blijft wel bij jou, maar hij gaat nog steeds bij mij komen. Probeer. Want Jy ek het kan voorgehoor. vergeet daarvan. Ek het voorgehoor. Dit gaan nie gebeur. Dat zal gebeuren. Nee, dit gaan nie. Dan moet het maar half in en Kijk je uit. miskat? Eerlijk miskat. Eerlijk. Je moet schade eerlijk betalen. Van, je moet liever niet net zwanger geraken. Het is die rong wat je kind vandaag in het leven is. Wat is wat man is jy? Jo, die man zoekt geld. Au. Als je zoekt geld, dat is niet geld die. Jy het skade gedoen met my seun. Je gebruikt voor haar om geld te krijgen, ik mee. My skat, het ek jou ooit al gebruik vir geld? Nu wat ik van weet. Van dat Nee, ek nee, Ivan, loop jullie. Jullie ras niet mee zijn. Ik was nog te lang samen met jullie. Ik mee zit. Je kunt blijven bij mij. as reg ek kan Je bly kunt maar. niet zitten bij mij weer gaan. Dan krijg je honger. Ons gaan klaar jou aan. Nou, Ons gaan klaar jou aan. Dat is wat En jij kost, is nou man. vertraagd om mijn vrouw te lossen. Mijn vrouw die? Sis. Dat is mijn vrouw die gaan. Jullie is honger. Nee. Aan zo'n kostbare andere plek. Sis. Sis, reg ding. Hoe gaan ons nou maar? Je moet zeker met hoe gaat liggen de werk? Laat werk. Excuse me. Ek gaan Excuse nou nooit me. laat werk. Jy gaan nou moet. Jy gaan nou moet by iemand Jy geld gaan moet nie. doen. Jy gaan nie. Hoekom nie? Nie oor geld nie. Lyk mens waarom het jy gesê? Maar dis maar mekaar los. Je kan door zo kwaad geraakt. En aan de andere kant wil ik net laag. Maar dat niet gaan denken. Ons moet gaan recht komen. En de recht leven als een familie. Als je weer mij kan, jou kan die. Dat is onze kinders. Dat er nu hier gebeurd heeft, heeft mij ook opgemaakt. Onze kinders verdienen om bij zulke mensen te blijven. Hulle verdienen rechte liefde en aandacht. So, ons is 'n gesin. Hoor jy, Maxine?